Goeienaand allemaal, blij om julle allemaal weer te sien vanavond hierso, koue aand, maar hopelijk is het een warm praatjie. So, ons het in die vorige aanbiedings gesê, dat evolutie is veronderstel om die groot prentjie ontwikkeling van molekules tot mense te wees. Ons het gesê, evolutie is die poging om alles in die heelal te verduidelik op een naturalistische manier, met ander woorde op een manier waar enige moontlikheid van goddelike skepping uitgeskakel word. En naar die twee wereld uitkijken totaal onverzoenbaar is. Vanaandse sessie gaan oor ontwerp, oor hoe jy kan weet of iets ontwerp is en of het toevallig ontstaan het. Meeste mense hier weet ek is een chemisch ingenieur. Ek het die eerste 10 jaar van my loopbaan by die Rand Verrykingskorporasie gewerk, wat gehelp het om die commerciële verrykingsaanleg te voltooi en in bedrijf te stel. Op daardie stadium was Suid-Afrika een van slechts 6 lande wat die Rand kon verryk. Die aanleg het bestaan uit baie komplekse stelsels wat buitengewone ontwerpvaardighede vereis het. Hierna was ek vir meer as 20 jaar betrokke by een van die top metallurgiese en chemiese aanlegontwerpmaatskappye wat wereldwijd honderde gegradueerde ingenieurs in diens gehad het. Ek was persoonlik verantwoordelik vir die bestuur van die ontwerp en constructie van een hele paar mineraalveredelings- en petrochemische aanlegte op verskillende continente. Maar hoekom vertel ek hiervan? Wat is die punt? Die enigste punt wat ek probeer maak is dat ek die beginsels van ontwerp verstaan. Ek het feitelik my hele volwassen lewe hieraan spandeer. Die uraanverrykingsaanlegte is natuurlijk een redelike groot aanlegte. Let op die bussa aan die rechterkant van die gebouw om die idee te kry van die grootte. Hierdie divisie aanleg, sou ek sê die twee hoofsale is ongeveer so 800 meter lang, en dan in die linkerkant, in die achtergrond, kan jy sien hoe al die ondersteuningsdienste en die rest van die aanleg. Het is massieve groot aanlegte. Meeste mense het al een petrochemische aanleg in die verte gesien. Ek praat van een Sasol of een Natref of iets soortgelyks. Hierdie is groot komplekse aanlegte, wat lyk soos een stal oerwoud en het omskep ru-olie uit die natuur in die honderde verskillende petroleumprodukte wat verwerk word na die duisende stroomafprodukte wat nodig is om ons moderne samenleving te laat werk. Daar is letterlik honderde kilometer pyp en elektrische kabel, staltorings wat makkelijk 15 verdiepings hoog kan wees, massieve tanks en meer. Hier is een vloeidiagram van een typische aanleg. Hierdie aanleg is nogal complex, so ek gaan nou nie hele tyd mors om te verduidelik hoe dit werk nie. Die ontwerp van so'n aanleg kan makkelijk meer as 1 miljoen ontwerpure in beslag neem. Sê 250 ontwerpers oor 'n periode van 2 jaar. En as die ontwerp van al die subkomponente in ag geneem word, word die hele aantal miljoene ontwerpmanure gespandeer. Ek verseker julle, as iemand sê dat hierdie aanleg nie ontwerp is nie, maar toevallig ontstaan het, gaan ek self van die ander ontwerpers beslis nie dink jy snaaks nie. Hoekom sou ons dan wil glo dat iets so ongelooflik kompleks en mooi soos 'n skoenlapper nie ontwerp is nie, maar dat het toevallig ontstaan het? Hierdie skoenlapper is duisende keer meer kompleks as enige prosesaanleg. Boonop het die ongelooflike vermoë om te kan voortplant. Ten spyte van baie biljoene dollars gespandeer op navorsing oor die afgelope 70 jaar, kon die mens het nog nooit regkry om selfs 'n eencellige lewende organisme te maak nie. En dan praat ek nie eers van een wat kan voortplant nie. Nogtans maak elke tweede televisieprogram deesdae die stelling dat alle lewende organismes, soos hierdie skoenlapper, die resultaat is van toeval. Dat het nie ontwerp is nie, maar staan het deur toevallige mutasies van DNS deur die proses van sogenaamde evolusie. Kinders word hierdie stelling as 'n feit geleer na skole, so ook studente by ons universiteite. Soos ek reeds gesê het, ons het eintlik maar net 'n botsing van verskillende wêreld uitkyk hier. Hierdie is maar net 2 verskillende interpretasies van presies dieselfde wetenskaplike feite. So basies kyk ons vir die bewyse van een geloof teenoor die bewyse van 'n ander geloof, skepping versus evolusie. Hier is 'n voorbeeld. Klik hierdie opmerking van die bekende immunoloog Scott Todd in die tydskrif Nature vir jou na objektiewe, onbevooroordeelde logika, wanneer hy sê, "Even if all the data point to an intelligent designer, such hypotheses is excluded from science because it's not naturalistic." Die apostel Paulus het natuurlijk 'n ander siening gehad. Hier praat Paulus nou van God, wanneer hy sê, "Want sy onsigbare eienskappe, namelijk sy ewige krag en goddelikheid, word van die skepping van die wêreld af in sy werke begryp en is duidelik sigbaar. Gevolglik is hulle sonder verontskuldiging." Paulus sê dat ons God kan erken deur bloot na sy skepping te kyk.
mense sal beslis nie 'n verskoning op die oordeelsdag hê dat hulle nie genoeg inligting gehad het om te weet dat daar 'n God is nie. Die invloed van 'n God is eenvoudig voor die hand liggend. Ek sal later vertel van iemand wat Paulus raad gevolg het en die resultaat van hierdie benadering. Dit is dan ook glad nie snaaks, doordat deesdae verskeie hoogs opgeleide wetenskaplikes wat hardop twyfel of Darwiniese evolusie enigszins moontlik is nie. Ek het in my eerste aanbieding verwys na 'n artikel oor meer as 1000 wetenskaplikes, almal met doktersgrade van topuniversiteite wat 'n verklaring onderteken het, wat lei dat hulle skepties is oor die siening dat toevallige genetiese mutasies en natuurlike seleksie kon lei tot die kompleksiteit van lewe. Die stelling is ook gemaak dat hierdie wetenskaplikes hulle loopbaan op die spel plaas deur hierdie verklaring te ondersteun. En nou is die verklaring, het bly, we are skeptical of claims for the ability of random mutation and natural selection to account for the complexity of life. Careful examination of the evidence for Darwinian theory should be encouraged. En dan verder lees die artikel ook, while that number, hulle praat nou hiervan die net meer as 1000 wetenskaplikes, wat terloops nog gegroei het tot omtrent 1200, surely represents a scientific minority, it also no doubt vastly understates the number of Darwinian doubting PhD scientists. When it comes to evolution, persecution is an all too well known fact of academic life. Endorsing Darwinian evolution is a safe careerist move, while questioning it can easily mean the end of your career. Na die artikel verskyn het, het heelwat mense blykbaar gesê dat die wetenskaplikes nie werklik hulle loopbane kon benadeel deur die ondertekening van die verklaring nie. Die verklaring is nie wyd bekend gemaak nie. Niemand weet daarvan nie. Maar hoe moes hulle dan doen? Letterlik elke groot wetenskaplike tydskrif het geweier om enige publisiteit te gee. Hierdie groep wetenskaplikes het hulle dus tot sosiale media gewend om hulle boodskap gepubliseer te kry. Duidelik glo hulle werklik in wat hulle sê. I'm skeptical of the claim. I'm skeptical. We are skeptical of claims for the ability of random mutations and natural selection to account for the complexity of life. A careful examination of the evidence for Darwinian theory should be encouraged. Skeptical of claims for the ability of random mutations and natural selection to account for the complexity to account for the complexity of life. Careful examination of the evidence for Darwinian theory should be encouraged. Weet julle, ek wonder hoeveel kweekskoolprofessore sal bereid wees om so 'n stelling in die openbaar te maak en dit te publiseer vir die hele wêreld om dit te kan sien. Stel jou voor, jy ry in die trein in Engeland en op 'n stadium sien jy 'n klomp wit klippe teen 'n heuwel wat die woorde Welcome to Wales uitspel. Sou jy eerste reaksie wees om te dink, ek wonder hoe lank het dit gevat vir hierdie klippe om uit die grond te spoel, 'n poel om 'n kalk water te lê en wit te blyk? Toe miskien was daar aardbeving wat het in die berg laat afrol het en toe het toevallig hierdie woorde uitgespel. Dit is nie net die feit dat jy dink dis onwaarskynlik dat die natuur vanself hierdie patroon sou gevorm het nie, maar die feit dat jy 'n kode kan herken, 'n kode wat in hierdie geval woorde uitspel wat logies sin maak. Dis hierdie kode wat maak dat jy onmiddellik die hand van 'n intelligente ontwerper kan raaksien en intuïtiewelik kan weet dat iemand intelligent hierdie klippe so gerangskik en wit geverf het. Nogtans is die kans dat hierdie klippe bloot toevallig so opgeëindig het, biljoene keer groter as die kans dat die kompleksiteit van die wêreld waarin ons leef bloot toevallig is. Veronderstel nou jy is 'n geoloog wat eksplorasiewerk gaan doen in Suid-Dakota in Amerika. En as jy daar in die veld rondloop, dan kom jy op hierdie rotsformasie af by Mount Rushmore. Sê jy onmiddellik dink, "Sjoe, dit moes miljoene jare se wind en water erosie gewees het om hierdie rotse so te vorm." Ons kan intelligensie en ontwerp uitken op grond van spesifieke vorms of kodes wat sin maak in die konteks. Hier is 'n bietjie moeiliker voorbeeld. Stonehenge in Brittanje.
Baie navorsing sal gedoen en daar is verskeie teorieë oor die oorspronklike doel vir die massiewe rotskonstruksie. Ons weet nou nog hierdie rots 'n paar duisend jaar terug oor honderde kilometers vervoer kon word of hoe het moontlik was om die struktuur weer op te rig nie. En kyk na daai ringbalk wat bo op die ander rotse staan. Ons praat van rotse wat honderde ton weeg hier. Wat egter duidelik is aan navorsers, al was nie een van hulle daar om te sien hoe Stonehenge gebou is nie, is dat daar intelligente ontwerp betrokke was. Duidelik het hierdie formasie nie net toevallig ontstaan nie. Iemand kan seker die bewering maak dat die rotse bloot toevallig daar is as gevolg van 'n aardbewing of 'n vloed of 'n meteoor of so iets, maar niemand sal dit doen nie. Dit is net te maklik om die invloed van die mensebrein te sien dat daar 'n intelligente ontwerp betrokke by was. Nou vir 'n strikvraag. Wat vir hierdie blompot en blomme? Die blompot is heel eenvoudig, bestaan net uit silikonoksied, het 'n eenvoudige driedimensionele vorm. Die blomme kom van 'n komplekse lewende plant en is deel van die plant se voortplantingsorgane. Watter een sou jy sê is ontwerp en watter een het toevallig ontstaan? Naturalistiese wetenskaplikes sou natuurlik sê daar was ontwerp betrokke by die blompot, maar die plant waar die blomme van kom het definitief toevallig ontstaan. Hoekom sou hoogs komplekse georganiseerde stelsels wat intelligensie baie hoër is die van die mens verg om dit te ontwerp bloot toevallig ontstaan het? Ongelukkig is gesonde verstand 'n baie skaars kommoditeit wanneer wetenskaplikes die moontlikheid van skepping eerder as evolusie bespreek. Soos wat julle weet, is daar nie enkele onderdeel van 'n vliegtuig wat kan vlieg nie. Maar as jy al die 5 miljoen onderdele of so reg aan mekaar sit, kan 'n vliegtuig vlieg. Dit is 'n duidelike aanduiding van intelligensie en ontwerp. Wanneer jy na 'n enkele sel kyk, is dit ongelooflik kompleks. Dit bestaan uit biljoene onderdele, soos verskillende proteïene. As jy dit alles reg aan mekaar sit, kry jy lewe en die sel kan selfs voortplant. Nogtans word ons vertel dat ons nie mag dink dat daar enige ontwerp by biologie betrokke was nie. Ons het die belaglike situasie dat wetenskaplikes bereid is om te glo dat enige komplekse nie-lewende stelsel ontwerp kan wees, maar dat geen lewende organisme ontwerp kan wees nie. Dit moes toevallig ontstaan het. Basies, as wetenskaplikes nie weet hoe om iets te ontwerp nie, iets soos 'n lewende organisme, dan dink hulle dit maar net toevallig ontstaan. Francis Crick, een van die mede-ontdekkers van die dubbel helix DNA-struktuur, om die waarheid te sê, hy was die leier van hierdie span, sê in een van sy boeke dat bioloë deurentyd moet waak teen die moontlikheid dat hulle mag dink dat daar ontwerp betrokke mag wees by wat hulle sien. Hulle moet ten alle tye onthou dat dit deur evolusie ontstaan het. Het gesê, biologists must constantly keep in mind that what they see was not designed, but rather evolved. Nou, hoekom sou dit nodig wees om so iets te doen? Die rede is natuurlik dat die invloed van 'n intelligente ontwerper so duidelik is, dat dit werklik inspanning en konsentrasie verg om jouself te oortuig dat wat jy sien veronderstel is om toevallig so te ontwikkel het. Praat van 'n vooroordeel. Wanneer jy die res van die aanbiedings gesien het, sal jy Crick se latere dilemma verstaan. Toe hy die wiskunde gedoen het en besef dat dit totaal onmoontlik is dat lewe toevallig kon ontstaan het, het hy sy mening verander en gesê dat daar tog intelligensie moes betrokke gewees het. Hy het egter geweier om die bestaan van 'n skepper God te erken. So die enigste antwoord waarmee hy voor die dag kon kom was, it was aliens. Hy het begin argumenteer dat ruimtewesens oorspronklik lewe wat DNA bevat het, na die aarde gestuur het. Francis Crick, the primary discoverer of DNA, is one of those scientists who realized it can't happen spontaneously. So he, like other scientists, are imagining that intelligent life from outer space brought life to Earth, and they find that more credible than the idea of spontaneous origin of life. Evolutionists who resort to directed panspermia are in fact tacitly conceding that life was intelligently designed. The only difference is their designer is an alien, not the God of the Bible. Of course, this is most convenient for them because a God of the Bible has certain moral requirements while aliens don't. So they can have all the benefits of a designer without the moral obligations to him. Maar hoekom sou so 'n briljante wetenskaplike, een wat DNA ontdek het, sulke belaglike stelling soos panspermia maak? Ek gaan 'n paar voorbeelde gee van biologiese kompleksiteit.
besluit maar zelf of dit vir jou lyk na iets wat toevallig kon ontstaan het, en of jy dink dat dit ontwerp is. Michael Denton, een baie bekende atheïstiese bioloog, het die volgende woorde reeds meer as 30 jaar terug geskryf. Hy het gesê, to grasp the reality of life, as it has been revealed by molecular biology, we must magnify a cell 1,000,000,000 times, dat is 1 biljoen keer, until it is 20 kilometers in diameter and resemble a giant airship large enough to cover a great city like London or New York. What we would then see would be an object of unparalleled complexity and adaptive design. We would find ourselves in a world of supreme technology and bewildering complexity. Ons weet natuurlijk vandaag baie meer van die cel as wat hy 30 jaar terug geweet het, en ons weet dat die cel baie meer complex is as wat ons toe al kon verstaan het. So, kom ons volg sy raad en ons plaas 'n enkele sel op, laat het so groot soos Johannesburg is. Jy gaan nou ongelooflike komplekse stelsels sien met hoë tegnologie, met kommunikasiestelsels, vervoerstelsels, stelsels wat energie opwek. Ek gaan eers net fokus op die cellulaire kragstasies, oftewel die mitochondria. Hierdie mitochondria is self baie komplekse strukture. As jy inzoom en hierdie struktuur van binnen begin bekyk, sal jy onder 'n andere klomp membrane sien, en op hierdie mitochondria membrane gaan jy duisende ATP sintase enzyme sien. Hier is hoe so'n ATP sintase enzym of kragopwekker lyk. Die energieeenheid van die sel is adenosien trifosfaat, oftewel ATP. Jy kan letterlik nie eers jou oog knip sonder ATP nie. Jy vervaardig dagliks omtrent die ekwivalent van jou liggaamsgewig in ATP. Maar dit sou natuurlik nie kom jy gewig optel nie, jy gebruik die ATP soos dit vervaardig word. Ons weet vandag dat sy nie jou dood maak, omdat hierdie kragopwekkers laat op hy werk en voer dat ATP gemaakt word. Dis meer as onlangs dat tegnologie wetenskapelik is toegelaat het om te kan sien hoe die proteïnmolekules in hierdie mechanisme lyk en die proses te modelleer. Die ontdekkers het in 1997 die Nobelprys gewen vir hierdie ontdekking. Hierdie motors is omtrent 10 nanometer breed, met ander woorde, jy kan omtrent 100,000 langs mekaar inpak in 1 mm. Anders gestel, as die sel so groot soos Johannesburg is, sou die ATP, sintase en siem omtrent so groot soos my rekenaar wees. Die volgende animasie sal jy idee gee hoe die ATP sintase werk. It's been called one of the wonders of the molecular world, an amazing nanoscale machine. ATP synthase is a high-tech micromolecular power generator inside the cells of your body. It generates adenosine triphosphate, or ATP, an energy molecule that provides fuel that every one of your cells needs to function. Without this fuel, your cells will cease operation, and so will you. ATP synthase works like a rotary engine. The barrel-shaped rotator is composed of 10 to 15 protein parts called subunits. The rotator spins around, transmitting mechanical energy into the drive shaft of the machine, which helps make ATP. This drive shaft has a specially placed bump that opens and closes parts as the drive shaft spins around. This bump opens special protein subunits on the bottom of the machine. When the bottom subunits open, a spent energy molecule called adenosine diphosphate, or ADP, enters the machine. The mechanical motion causes the ADP to bind with an additional phosphate group, creating the ATP energy molecule. And the ATP drifts off into the cell, ready to power some biomechanical reaction.
The ATP synthase machine has many parts we recognize from human-designed technology. A rotor, a stator, a drive shaft, and other basic components of a rotary engine. The ATP synthase is one of thousands of elegantly designed molecular machines inside your cells that make your life and all known life possible. ATP synthase. An example of intelligent design. In geval jy gewonder het, die ATP synthase motors draai teen omtrent 10,000 revolusies per minuut. Dit is vinniger as die maximum spoed wat in die motor se engine kan roteer. Weet julle, ek is amper seker hierdie twee sneeuwmanne het ook onder Francis Crick gestudeer. Terug na ontwerp. Hoe kan ons weet dat iets ontwerp is? Daar is drie sleutelbeginsels wat duidelik wys op ontwerp. Die eerste hiervan is dat daar inligting teenwoordig is wat die ontwerp spesifiseer. Hiermee bedoel ek gespesifiseerde kompleksiteit, sinvolle inligting, soos die wit klippe teen die heuwel. Wanneer 'n proses aan 'n gebou word, is daar detailspesifikasies vir die vervaardiging van elke komponent en ook hoe al hierdie komponente geïntegreer moet word tydens die oprigting van die aanleg. Net so het jy ook detail ontwerpspesifikasies nodig om iets so kompleks soos 'n lewende organisme te maak. Die instruksies om 'n eensellige bakterie te maak sou miskien 'n boek van so 500 bladsye vul. As jy iets meer kompleks wil maak, soos byvoorbeeld 'n perd, het jy natuurlik baie meer inligting nodig. Nou benodig jy inligting oor hoe om jy hart en longe en oë en bene en spiere en hare en hoewe en wat ook al te maak. Jy sal nog honderde boeke met inligting vul. Al hierdie inligting word natuurlik op die DNA-molekule gestoor. Die vraag is natuurlik waar al die ekstra boeke vol inligting vandaan gekom het. Maar wat is inligting en hoe word dit gebruik? Laat ek dit as volg probeer verduidelik. Iets kom in my gedagtes op wat ek aan jou wil oordra. Ek moet nou eers hierdie inligting kodeer. Op hierdie oomblik doen ek dit deur my idee om te skep in spraak. Ek gebruik natuurlik vooraf bepaalde reëls vir taalgebruik. Jy kan nie sien of my spelling reg is nie, omdat ek hier net praat, maar as ek aan jy geskryf het, sou jy kon kyk of ek die woorde reg gespel het ook. Jy moet natuurlik dieselfde reëls vir spelling en taalgebruik as ek hê. As jy dit nie het nie, voordat ons begin kommunikeer nie, gaan jy my beslis nie verstaan nie, jy gaan nie my boodskap kan dekodeer nie en nog jy nie weet wat ek sê nie. As jy dieselfde kode het en jy dekodeer, dan eindig ons hopelik op met die inligting in jou verstand, wat nou min of meer dieselfde is as wat het in my verstand was. Die punt is natuurlik dat ons al twee oor dieselfde kode moest beskik, voor ons kan begin om te kommunikeer. Kom ons kyk na vier letter voorbeelde van dekoderingsstelsels. Ons kyk na die vier letters G, I, F, T. Ons weet natuurlik, in Engels sou dit beteken as 'n geskenk, so jy sou baie bly wees as iemand vir jou 'n G, F, T of 'n gift stuur. As jy Duits praat, gaan nie so gelukkig wees nie. In Duits beteken hierdie vier letters gif, poison, iets wat jou doodmaak. Dis dan ook geen wonder dat Duitse poswerkers na die Tweede Wêreldoorlog geweier het om pakkies wat gemerk was GFT af te lewer nie. Kom ons kyk na die volgende vier letters, CHAT. As jy Engels praat, is dit iets wat jy in die goeie ou dae met ander mense oor 'n koppie koffie gedoen het. Deesdae het seker meer te doen met WhatsApp. Maar as jy Frans praat, praat jy dalk van jou troeteldier. CHAT of chat beteken kat. Die beginsel is duidelik. Jy kan nie kommunikeer as beide partye nie dieselfde voorof bepaalde kode vir kommunikasie het nie. Ek kan jou natuurlik nie 'n kilogram Afrikaans of Engels gee nie. Dit is nie materieel nie. Die fisiese wêreld waarin ons lewe is nie net 'n materiële wêreld soos wat ons dikwels vertel word nie. Professor Paul Davies is 'n bekende ateës wat by verskeie van die wêreld se top universiteite klas gegee het in onderwerpe soos kosmologie, astrobiologie en kwantumveldteorie. Hy sê die volgende. Hy sê, like a supercomputer, life is an information processing system. It is the software of the living cell that is a real mystery, not the hardware. En ook, how did stupid atoms write their own software? Nobody knows. Al die inligting wat nodig is vir lewe. Al die instruksies oor hoe om elke sel en elke komponent van elke sel te vervaardig en natuurlik ook die instruksie vir die klein kragopwekkers wat ons nou net gesien het,
word gestoor op die DNS-molekule van die levende organisme. Die DNS-molekule is die meest effectieve inlichtingstoringsmechanisme in die heelal. Ek sal meer hieroor sê in van die latere sessies, maar as jy die inlichting wat in een enkele cel van die mens op die DNS gestoor is, sou uitdruk, het jy omtrent die equivalent van 500 Bybels vol inlichting. En weet julle, toch is die chemische structuur van DNS relatief eenvoudig. Hier is die interne chemische structuur van die klein deelkie van die DNS-molekule. Daar is net vier verskillende chemische letters. Adenine, guanine, cytosine, otamine, jy is op teken waar hulle praat van IGCT, wat in groepe van drie gelees word. So elke groep van drie DNS-letters codeer vir een proteïnletter of dan terwijl een aminosuur en wat in die proteïn gaan inpas. Daar is natuurlijk geen inlichting in die chemische samenstelling van die letters nie. Al die inlichting is in die volgorde van die letters. Die mense DNS bevat omtrent 3 biljoen van die chemische letters, wat allemaal saam die formule vir lewendige mens uitspel. Die maak van die mechanisme wat nodig is om DNS te decodeer, om die instructies te kry vir die maak van die ATP-sintase motors, verg natuurlijk energie. Die maak van al die proteïne wat nodig is om die ATP-sintase motors te vervaardig, verg natuurlijk ook energie. Hierdie energie kom net van die ATP-sintase motors. Sien iemand een probleem in die beginsel dat lewe konsuis toevallig ontstaan het, en praat van hoender en eier probleem. Maar kom ons kyk hoe DNS in praktijk werk om al die proteïne wat nodig is vir lewe te maak. One of the most amazing information transfer systems in a cell involves the way proteins are encoded in and decoded from strands of DNA. Starting out with these long, fragile, sticky strings of DNA, an amazing machine called an RNA polymerase zips down the strand, opens up the coils, and copies the DNA into another molecule called RNA. And RNA uses a slightly different language convention. It still has four letters like DNA, but instead of A, C, G, and T, it has A, C, G, and U. The RNA then leaves the nucleus, and another amazing machine attaches to it. It's called a ribosome, and it is in charge of translating from the language of the RNA with its four letter bases to the language of proteins with their 20 different amino acids. Three bases in the bottom of the tRNA match to three letter groups in the RNA. On the other end are amino acids which pop off as they're attached to the growing protein strand. But the process isn't finished because most proteins need help folding properly. And that's facilitated by little molecules called chaperones. They attach to and protect the unfolded protein as it's transported to a watermelon-shaped molecule called a chaperonin, which folds the protein into its final form. From DNA to protein is an incredibly complex process that uses precise and complex machines to translate between two completely unrelated languages, the linear code of the DNA world to the three-dimensional code of the protein world. Weet julle, ek het hierdie video sekal meer as 50 keer gesien. En mens kan maar net verstom staan en jou kop in verwondering skud vir die wonder van lewe en die almag van ons God. Jy besef natuurlik dat al die verskillende komponente wat betrokke is by die decodering van die DNS self uit proteïne bestaan. Die instructie vir die maak van hierdie decoderingsmachinerie, as ook hoe hierdie proteïne gevou moet word, is natuurlik op die DNS self gestoor. Miskien begin jy nou verstaan hoekom lewe net uit lewe self kan kom. En hoekom iemand soos die ateës Francis Crick, nadat hy hierdie kompleksiteit begin verstaan het, die teorie van panspermia begin ondersteun het as 'n verklaring. Die logiese oplossing sou natuurlik wees om net te erken dat daar goddelike skepping moes gewees het. Ek meen, wat moet die ateës dan nou doen as hy weier om die bestaan van 'n skepper God te erken? Terloops, die meeste mense het al gehoor van die sogenaamde mad cow disease. Dit word veroorsaak deur 'n proteïn wat net verkeerd gevou is. Ons het nou gesien hoe die DNS gedekodeer word en gebruik word as die kode vir die vervaardiging van proteïne, maar die vraag bly, wie het die DNS vir die sagte ware vir lewe so geprogrammeer? Kon dit toevallig ontstaan het? Die chemikalieë in die ink wat gebruik word om 'n boek te druk, bevat nie inligting nie. Die ink weet nie self wat om te skryf nie. Jy kan 'n chemiese analise van die ink in 'n gedrukte boek doen, maar het gaan jou nie vertel waaroor die boek handel nie. As jy ink op 'n bladsy spat, gaan jy beslis nie vanself 'n opstel oor evolusie kry nie.
Hier is ons geleerde vriend Paul Davies weer. Hy sê, there is no known law of physics able to create information from nothing. Ek stem natuurlijk saam met hom. Daar is beslis nie een manier om inligting uit niks te genereer nie. Ons sal een heeltemal nieuwe wet van fysika moet ontdek om dit moontlik te maak. Kan toeval ontwerp? Kom ons kyk na voorbeelde van hoe goed toeval is om intelligente ontwerp te doen. Kan toeval tot 10 tel? Kom ons plaas 10 identiese plastiek skuifies, elk met een nommer van 1 tot 10 in een houer. Ons haal een skuif uit die houer, kyk waar die nommer is, sit dan die skuifie terug in die houer. Wat is die waarschijnlijkheid dat ons hierdie skuifies in die correcte volgorde van 1 tot 10 uit die houer kan haal? Die waarschijnlijkheid dat die eerste skuifie wat die uithaal in nommer 1 op het, is natuurlijk 1 uit 10. Nou is die waarschijnlijkheid dat die tweede skuifie wat die uithaal die nommer 2 op het, 1 op 10 maal 1 op 10. As jy aanhou met die logika te volg, sien jy dat jy net 1 keer uit 10 biljoen pogings dit gaan recht kry. As jy 1 skuifie per seconde kan trek, vir 24 ure dag, sonder 'n breek, sal dit jou typies 300 jaar vat om dit 1 keer recht te kry. Maar kom ons kyk na nog 'n voorbeeld. Wat is die waarschijnlijkheid dat toeval die frase die theorie van die evolutie kan spel? Dit sou beteken dat ons toevallig die korrekte letters in die regte volgorde moet kies. As ons hoofletters ignoreer, is daar 26 letters in ons alfabet, plus 'n spasie wat gekies kan word. Ons frase bevat 20 letters plus 3 spasies. Die waarschijnlijkheid om die frase toevallig te genereer is 1 uit 27 tot die mag 23, en die antwoord is natuurlijk 1 uit 8.3 maal 10 tot die 32 pogings. Die meeste mense sukkel om sulke klein nommers te verstaan, maar ek sal probeer om dit as volg te verduidelik. Kom ons bou 'n toevalsmasjien wat lekker vinnig werk. Ons masjien kies elke mikrosekonde 1 biljoen letters. Dit is natuurlijk 1 miljoen mikrosekondes in 'n sekonde. So ons masjien trek 1 miljoen biljoen letters per sekonde. Dit sal nogtans 25 biljoen jaar neem om die frase toevallig te spel. Evolutioniste probeer ons vertel dat die aarde omtrent 5 biljoen jaar oud is, so dit gaan toeval omtrent 5 keer langer as die veronderstelde ouderdom van die aarde neem om ons eenvoudige frase te spel. Ons weet natuurlik dat die DNS-kombinaties in die eenvoudigste enkelselbakterie is miljoene keer meer kompleks as ons eenvoudige frase. DNS het nie per toeval ontstaan nie. Tydelik is DNS ontwerp deur 'n hoogs intelligente wese. So, om op te som, veronderstel jy kom op 'n planeet, baie ligjare van hier, in 'n heeltemal ander sonnestelsel, en veronderstel jy vind hierdie komplekse voertuig oor rondry. Sal jy wonder of dit toevallig ontstaan het, en of dit deur iemand ontwerp is? Dat het jou opinie verander as jy nader gaan en jy kry die ontwerp handleiding vir die voertuig in die paneelkussie. Dis toch wat geld vir lewe hier op aarde. Al die ontwerpspesifikasies kan gevind word in die sel van enige lewende organisme. So, ons weet nou dat een van die bewyse van ontwerp is dat ons ontwerpspesifikasies nodig het om ons aanleg of lewende organisme te kan bou. Maar die tweede beginsel wat nodig is vir ontwerp is dat ons al die korrekte komponente moet hê. Ons gaan beslis nie hierdie aanleg gebou kry as ons net na die lokale hardewarewinkel toe gaan en koop wat hulle op hulle rakke beskikbaar het nie. Ons benodig miljoene individuele ontwerpe, gespesialiseerde komponente om ons aanleg te bou. En daar word typies honderde of selfs duisende bestellings geplaas of verskaffers om al die regte komponente te kry. Aminosure is die boustene van die proteïene wat nodig is vir lewe. Gedurende 1953 het twee wetenskaplikes, Miller en Urey, probeer om te bewys dat hierdie boustene wat nodig is vir lewe toevallig kon ontstaan het. Hierdie eksperiment word vandag nog aan alle biologiese studente op universiteit en selfs skole geleer om te demonstreer dat aminosure wel per ongeluk kan vorm en dat lewe dus per implikasie toevallig kon ontstaan het. Kom ons kyk hoe tel eksperiment gelyk. Hier is 'n skematiese voorstelling van die apparaat wat Miller en Urey gebruik het. Die proses begin basis hier by hierdie houer met water wat vat word om waterdamp te vorm en is natuurlik veronderstel om nou die oseaan te simuleer. Hierdie waterdamp vloei dan na 'n reaktor waar ook metaan, ammoniak en waterstof teenwoordig is en dan is daar ook 'n vonkprop wat vonke in die mengsel veroorsaak en is natuurlik veronderstel om weerlig te simuleer. Enige produkte wat gevorm word, word dan baie vinnig uitgekondenseer en uit die sel sal onttrek om te verhoed dat wat ook al gevorm het, dalk weer mag ontbind.
Dit is baie interessant dat hulle 'n mengsel van waterdamp, methaan, ammoniak en waterstof gebruik het, maar nie enige suurstof nie. Daar was nog nooit enige hypothese dat daar nie van die begin van die aarde af suurstof teenwoordig was nie. Maar as hulle suurstof in die mengsel gehad het, sou dit keer dat aminosure vorm of veroorsaak dat enige aminosure wat wel vorm vernietig word. As die vroeëre atmosfeer werklik nie suurstof bevat het nie, sou daar ook geen ozonlaag gewees het nie. Ozon is natuurlik 'n vorm van suurstof en ons weet dat mense is bekommerd oor die gat in die ozonlaag as gevolg van die hoë ultraviolet bestraling. Die rede hoekom ons bekommerd oor hoë ultraviolet bestraling is juis dat die ultraviolet bestraling aminosure en proteïene vernietig en daarom veroorsaak dit dinge soos velkanker en allerlei ander probleme. So, as daar wel suurstof teenwoordig was, weet ons aminosure sou nie gevorm het nie, enigiets wat gevorm het, sou vernietig geword het. As daar geen suurstof was nie, weet ons daar sou baie hoë ultraviolet bestraling op aarde gewees het, wat enige aminosure wat wel kon vorm, sou vernietig het. Dink dan vir jou of hierdie eksperiment verteenwoordigend kon wees van hoe 'n moontlike vroeë aardse atmosfeer gelyk het en hoe lewe moontlik kon ontstaan het. Mens kan seker sê dat die eksperiment tot 'n mate suksesvol was. Daar het wel aminosure gevorm, maar slegs in baie klein spoorhoeveelhede. En die aminosure wat gevorm het, was beslis nie almal wat nodig is vir lewe nie. Om die waarheid te sê, daar was seker aminosure wat heel waarskynlik negatiewe invloed sou gehad het op lewe. Soos mens sou verwag, was die mengsel van die aminosure wat wel gevorm het, racemies van aard. Ek sal nou verduidelik wat die term racemiese mengsel beteken. Maar ek wil net noem dat aminosure verbind nie spontaan in water om proteïene te vorm nie. Water dryf hierdie reaksie in die teenoorgestelde rigting. Enige biochemikus sou jou vertel dat hy beslis nie waterdamp teenwoordig wil hê wanneer hy probeer om 'n proteïen uit aminosure te sintetiseer nie. Die vraag is natuurlik hoe die proteïene wat nodig is vir lewe dan kon sy spontaan gevorm het in vuil waterplasse. Ek sal dit maar oorlaat aan ongelowige wetenskaplikes wat niks weet van chemie nie om dit vir julle te verduidelik. Dan die laaste punt oor racemiese mengsels. Ons hande is nie identies nie. Die twee hande is spieelbeelde van mekaar. So jy het 'n linkerhand en 'n regterhand. Dit lyk soos mekaar, maar spieelbeelde. Aminosure is soos ons hande. Dit kan as linkshandige of regshandige molekules vorm. Die chemiese formule vir hierdie molekules is identies, maar die driedimensionele struktuur van die molekules verskil. 'n Normale chemiese reaksie sien altyd 'n racemiese mengsel kry. Met ander woorde, 'n 50-50 mengsel van die linkshandige en regshandige molekules. Dit is seker nou maar net soos in mensehande. Mense verwag dat jy in die wêreld eweveel linker en regterhande kry. Miskien nou nie as jy in Saudi-Arabië bly nie, maar meeste ander plekke. Die probleem vir hierdie eksperimente is natuurlik dat alle aminosure in lewende selle linkshandig is. As jy kyk na 'n eenvoudige proteïen, gaan jy sien dit bestaan uit omtrent 300 aminosure. En elk een van hierdie aminosure is linkshandig. Die waarskynlikheid om per ongeluk 300 linkshandige aminosure te vorm, sou wees soos om 'n muntstuk op te gooi en 300 keer stert te kry. So jy skiet die muntstuk op en jy gaan stert, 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 300 keer in 'n ry en jy weer die muntstuk gebalanseer. Die waarskynlikheid hiervoor gaan natuurlik klein wees. Meeste banke sê jy vertel dat 'n 4-syfer PIN genoeg is om jou kredietkaart te beskerm. Die waarskynlikheid is natuurlik 1 uit 10.000 dat iemand toevallig so 'n nommer sou kon raakraai. Van die Europese banke sal sê nee, jy het 'n 6-syfer PIN nodig en dit beteken natuurlik jy het 1 uit 'n miljoen kans om die PIN reg te raai. Wel, om 300 linkshandige aminosure toevallig te kry sonder dat daar 1 regterhandse aminosuur in die mengsel is, sou die ekwivalent daarvan wees om 'n 90-syfer PIN die eerste keer reg te raai. Daar is eenvoudig nie 'n manier om hierdie aminosure per ongeluk te vorm sodat dit almal linkshandig is nie. Lewe is geskep. Lewe het nie toevallig ontstaan nie. So, nou weet ons benodig inligting. Ons benodig die regte komponente en die komponente moet ook korrek georganiseerd wees. Die beste manier om hierdie konsep te demonstreer is met 'n eksperiment wat jy asseblief nou nie by die huis moet gaan probeer herhaal nie. 'n Baie ongelukkige boompara val uit 'n boom en beland in 'n voedselproseseerder wat aangeskakel is. Na 'n paar sekondes is al wat oor is. Parasop. Die vraag is nou natuurlik hoekom die para dood is. Wel, eenvoudig nou net, omdat dit ongeorganiseerd is. Die para se komponente is nou die mekaar. Al die komponente om 'n boompara te maak is nog daar.
was DNA's, RNA's, aminosuren, absoluut alles wat nodig is om een boompara te maken. Nou is die vraag, hoeveel miljoen jaar is jy moet wacht voordat die boompara uit die processeerder gaan spring? Ons weet het gaan nie gebeur nie. Selfs wanneer jy al die komponente het, verg het intelligentie om die komponente korrek te organiseer en weer die para aan mekaar te sit. Lewe kom net uit lewe. Hier is die wet van biogenese en daar is nog nooit enige uitsondering op hierdie wet waargeneem nie. Ons parasop het baie meer van die korrekte komponente wat nodig is vir lewe as wat daar ooit in enige waterplas kon wees. Maar nogtans gaan ons die lewe uit die stelsel kry nie. Lewe kom net uit lewe. Professor Fred Hoyle was verlang die dikteur van Cambridge Universiteit se Instituut van Sterrekunde. Hy is die wetenskaplike wat die term Big Bang uitgedink het en hy het die volgende gesê. The chance that higher life forms might have emerged this way through the chance assemblage of chemicals is comparable with the chance that a tornado sweeping through a junkyard might assemble a Boeing 747 from the materials therein. Barrelwinde het nie intelligentie nie, dit gaan beslis nie vliegtuie maak nie. Soos ons gesien het, toeval is 'n baie swak ontwerper. Hier is 'n toestel wat julle allemaal goed ken, is natuurlijk 'n muisval. Dit is 'n baie goeie voorbeeld van 'n toestel wat nie vereenvoudig kan word sonder dat dit ophou werk nie. Ons noem hierdie ontwerpbeginsel onvereenvoudigbare kompleksiteit. So, wat sien jy? Ja, is natuurlijk die terughouarm wat kort. As jy die muisval oorgehaal het, sien jy nie die hamer gedeelte kan terughou nie. Maar as jy nou hierdie gemodificeerde muisval, hierdie toestel, gaan gebruik, wat gaan jy kry? Wel, al wat jy gaan kry is baie vet, gelukkige muise. Sonder al die komponente is die muisval nutteloos. Dit gaan eenvoudig nie werk nie. Hierdie selfde beginsel geld ook vir biologiese stelsels. Jy kan nie komplekse biologiese stelsels stukkie vir stukkie bou totdat dit eendag begin werk nie. Elk een van die tussenin stappe moet werk en van nut wees. Dis lewende organismes wat ons hiervan praat. Hierdie beginsel is natuurlik 'n groot probleem vir evolusioniste. Charles Darwin het hierdie probleem maar al te goed verstaan. Hy sê onder andere, if it could be demonstrated that any complex organ existed which could not possibly have been formed by numerous successive slight modifications, my theory would absolutely break down. Darwin se hele teorie was daarop gebaseer dat komplekse stelsels deur geleidelike veranderings vorm. Hy het beslis geweet dat die teorie so faal as dit bewys kon word dat komplekse stelsels nie so kon gevorm het nie. Hy het natuurlijk verder gesê dat hy nie van enige sulke stelsels of organe bewus was nie, maar sy woorde was profeties. Ons weet natuurlijk vandag dat feitelik elke enkele biologiese stelsel onvereenvoudigbaar kompleks is. Hierdie stelsels moes volledig bestaan het voordat dit kon funksioneer en sy ophou funksioneer as feitelik enigiets weggeneem word. Een van die beste voorbeelde van onvereenvoudigbare kompleksiteit in die natuur is die bakteriële flagellum. Hierdie filamentmeganisme word deur sommige bakterieë gebruik om te swem. Die flagellum bestaan uit 40 verskillende types proteïen. Daar is natuurlik baie molekules van elke type proteïen, maar 30 van hierdie types proteïen kom net in die flagellum voor. Dit is verstommend om te sien hoe die flagellum werk. Dis soos 'n klein elektriese motor waarvan die roterende aksie omskep word in 'n golwende aksie van die flagellum om die bakterieë te laat vorentoe beweeg. Jy het letterlik 'n stator, 'n rotor, 'n dryfas en laars, in Engels bearings. 'n universele koppeling wat die rotasiebeweging in een rigting deur 90 grade draai en omdat dit dan nou 'n lang flagellum is, begin die flagellum so 'n sweepagtige beweging maak. Maar is nog egter meer verstommend om te sien hoe hierdie flagellum vorm. Hier is 'n simulasie om jou idee te gee van hoe dit gebeur. Now these proteins are being made by factories inside the bacterium. They're then delivered to this lipid bilayer which forms the membrane, the outer part of the cell. And here you see proteins coming from the inside up through this central nozzle. And then this next stage of the process, the wall of the cell is pierced, but done in a special way so that it doesn't kill the cell. Now if it should malfunction at this point, the bacterium dies. Now there's a special little tool that comes out the end here. You can see it's like a little stool and it takes proteins which are fed up through the center. It makes that universal joint, the curved part. And then comes another assembly tool which has five legs
and it then proceeds to take proteins that have come from the inside of the cell up here and then lock them into place in this, it's actually a hexagonal flagellum with a five-part tool which fits them, so the effect is a rotating motion. So you can see this goes on and builds up the flagellum, and here you'll see there it is just finishing that off, and other ones coming from the other side, and the rotating motion then becomes a wave-like motion, and that little bacterium can then move. Ja, ek wonder wat Darwin sou gesê het as hy hierdie video kon sien. Maar jy moet onthou, wat jy hier gesien het, is 'n eensellige bakterie. Dis nie 'n komplekse organisme nie. Hela bakterie is een enkele sel, en al die komponente wat jy gesien het, is maar net proteïene wat van binne die sel afkom en dan hierdie flagellum vorm. Ons het gesê dat drie van die sekere bewyse dat iets ontwerp is insluit die teenwoordigheid van ontwerpinligting of dan ontwerpspesifikasies, die teenwoordigheid van al die nodige komponente, die korrekte samenstelling van al hierdie komponente. Hierdie skoenlapper het natuurlik elkeen van hierdie attribute en nog veel meer. Die inligting vervat in die DNS laat hierdie skoenlapper vorm deur die hele metamorfose proses, soos dit verander van 'n eier tot 'n rispe, dan tot 'n papie en uiteindelik tot 'n skoenlapper. Die hele proses is natuurlik onder die beheer van die programmaties gekodeerde beheerstelsel gestoor in die DNS, wat op verskillende tye verskillende eienskappe aktiveer. Die bestaan van die skoenlapper is oorweldigende bewys vir 'n ontwerper se betrokkenheid. Party bioloë sê dat hulle binnekort 'n lewendige sel sal kan maak. Dit sou my natuurlik glad nie beïndruk as hulle maar net komponente uit ander selle neem en dit kombineer nie. Hulle sou moet begin met rou chemikalieë om dit interessant te maak. Maar veronderstel hulle kry dit reg. Sou dit evolusie bewys? Weet jy, ek dink dit sou in praktyk niks bewys nie. Hoe sal die feit dat die topwetenskaplikes langer as 70 jaar geneem het, nadat hulle biljoene dollar gespandeer het en net 'n eenvoudige lewende sel gemaak het, bewys dat dit toevallig kon gebeur het? Ons bou al 50 jaar lang Boeing 747 vliegtuie. Bewys dit dat hierdie vliegtuie toevallig ontstaan het? Dit is baie duidelik dat wetenskap glad nie die veeverhaal met die naam abiogenese, oftewel die toevallige ontstaan van lewe uit chemikalieë ondersteun nie. Lewe kom net uit lewe. Hier is professor Fred Hoyle weer met een van sy pogings om baie klein nommers te verduidelik op 'n manier waar normale mense dit kan verstaan. Uitgesê, anyone with even a nodding acquaintance with the Rubik cube will concede the near impossibility of a solution being obtained by a blind person moving the cubic faces at random. Now imagine 10 to the 50th power blind persons, dis 10 met 50 nulle agteraan, each with a scrambled Rubik cube and try to conceive of the chance of them all simultaneously arriving at the solved form. You then have the chance of arriving by random shuffling at just one of the many biopolymers on which life depends. The notion that not only biopolymers, but the operating program of a living cell could be arrived at by chance in a primordial organic soup here on Earth is evidently nonsense of a high order. Ek neem aan nie hoe sy voorbeeld sou lyk. Daar is 'n belangrike aspek van hierdie bespreking wat ek eintlik al vroeër moes genoem het. Die blote feit dat ek van waarskynlikhede praat is misleidend. Dalk is hier iemand wat dink dat abiogenese onwaarskynlik is, maar dit nogtans kon gebeur het. Evolusie is nie 'n kwessie van iets wat dalk kon gebeur het nie, dis 'n kwessie van die onmoontlike. Maar wie was hierdie intelligente ontwerper? Die natuur kan ons nie vertel wie hierdie intelligente ontwerper was wat so duidelik sigbaar is nie. Maar intelligente ontwerper het ons self vertel. Die intelligente ontwerper het ons sy woord gegee waarin hy ons vertel dat hy is wat alles gemaak het. En weet jy, al was daar nie 'n Bybel nie, sou wetenskap nog steeds nie vir ons 'n antwoord kon gee nie. Wetenskap kan nie die ontstaan van die heelal en lewe verklaar nie. Ons sou miskien, soos wat Paulus in Romeine 1:20 sê, na die natuur kon kyk en weet dat daar een of ander bonatuurlike wese betrokke moes gewees het, maar ons sou nie geweet het wie dit was nie. Ek glo dat hierdie boek die woord van God is. Is daar enige ander mense hier wat soos ek voel? Daarom 'n hele paar.
Fantastisch. Dit is natuurlijk een geloofstelling om te zeggen dat die Bijbel die woord van God is. Dit is niet iets wat ik met wiskunde kan bewijzen, maar is een verdedigbare stelling. Al die beschikbare bewijzen dui daarop. Mens kan maar niet kijken naar die perfect vervulde profetieën. Die feit dat die Bijbel in ooreenstemming is met die fysische wereld. Die ongelooflijke ooreenstemming tussen 40 auteurs oor een periode van 1500 jaar. Die onfeilbaarheid van die Bijbel. Die Heilige Geest het effectief toesig gehou oor die proces zodat menselijke auteurs sonder foute geskryf het in ooreenstemming met Godse doelwitte. Ek wil nie nou in detail op al die bewyse vir goddelike inspirasie van die Bijbel ingaan nie, miskien is dit die onderwerp vir aparte reeks praatjies. Wat ek wel sal sê, is dat wetenskap eers werkelijk momentum gekry het, toe gelovige wetenskaplikes begin besef het, dat die hele Bijbel betroubaar is. Kyk maar net waar al die wereldse grootste wetenskaplike uitvindings gedoen is. Amper sonder uitsondering was dit in lande waar mens die stelling kon maak dat die christelike geloof sterk gestaan het. Ons weet toch dat die hele skrif is deur God geïnspireer en nuttig vir onderrig, weerlegging, teregwijzing en opvoeding om Godse wil te gehoorsaam. Die God wat die heelal geskep het, die goddelike ontwerper, hy het ons so lief gehad dat hy aan ons hierdie boek gegee het. Sonder hierdie boek, die Bijbel, sal ons nie die vaagste benul gehad het oor wat gedeer in die skepping gebeur het nie. Ons het dan nie geweet het waar die heelal of ook ons self vandaan kom, of ook nie waar ons op pad heen is nie. Gedurende hierdie reeks gaan ek nog baie inligting verskaf in disciplines soos biologie, geologie en sterrekunde, maar alles kom terug na die autoriteit van die woord van God en die verhewendheid van die woord oor die mense gedagtes in elke discipline, ingesluit wetenskap. Anthony Flew was een van die meest prominente atheïstiese filosofe van die 20ste eeuw. Hy het baie van die argumente ontwikkel wat vandag nog deur atheïste gebruik word. Flew was die ware Jakob as 'n filosoof. Die filosofiese werk oor evolusie wat hy skryf het vanaf 1955 tot omtrent 2000, laat Richard Dawkins soos 'n laerskoolkind lyk. En toch, in 2004, Flew het in 2004 sy mening verander op grond van onder andere die intelligente ontwerp beginsel. Flew het in 2004 aan 'n debat by die New York Universiteit deelgeneem. Almal was geskok toe hy gesê het dat hy glo dat moes 'n intelligente skepper gewees het. Hier is 'n uittreksel uit die verslag oor die debat. At the most recent debate in 2004 at New York University, he declared that he now accepted the existence of a God. In that debate, he said that he believed that the origins of life points to creative intelligence, almost entirely because of the DNA investigations. What I think the DNA material has done is that it has shown, by the almost unbelievable complexity of the arrangements which are needed to produce life, that intelligence must have been involved in getting these extraordinarily diverse elements to work together. It's the enormous complexity of the number of elements and the enormous subtlety of the ways they work together. The meeting of these two parts at the right time by chance is simply minute. It is all a matter of the enormous complexity by which the results were achieved, which look to me like the work of intelligence. Hier is die voorblad van die boek wat gepubliseer is in 2007, toe Flew reeds 84 jaar oud was. There is a God, how the world's most notorious atheist changed his mind. Onthou julle die boek van Charles Templeton, waarvan ek in die eerste sessie gepraat het? Charles Templeton, een van die top evangeliste van sy era, word ongelovig omdat hy begin dink dat evolusie waar kan wees, en Anthony Flew, een van die top atheïstiese filosofe van sy era, begin glo in die bestaan van 'n God, want hy begin dink dat evolusie onwaar is. Sir Francis Bacon het al meer as 400 jaar terug verstaan wat hier aan die gang is. Hy het gesê, "A little philosophy leads to atheism. Depth in philosophy leads to God." Ek moet ongelukkig sê dat Anthony Flew nooit so ver gekom het om voor sy dood in 2010 te erken dat die God waarvan hy praat die God van die Bybel is en dat hy nooit Jesus Christus as sy persoonlike verlosser aanvaar het nie. Een mens sou seker kon sê dat Flew bloot Romeine 1:20 letterlik opgeneem het en op grond van die algemene openbaring sigbaar in die natuur begin glo dat daar 'n intelligente ontwerper was, dat daar 'n skepper moes gewees het. Selfs nadat hy oor 'n periode van 50 jaar 30 filosofiese werke geskryf het, waarin hy teen die bestaan van 'n God geargumenteer het, en beskou is as verreweg die beste pro-evolusie filosoof van sy era, het hy toch baie laat in sy lewe erken dat al die bewyse daarop dui dat daar wel 'n skepper God was.
Ek hoop werkelijk nie dat daar vanavond iemand hier is soos Francis Crick of Charles Templeton of Anthony Flew nie. Moet asseblief jou nie laat verblind deur die valse leraars van wetenskap wat probeer voorgee dat evolusie waar is en dat God nie die heelal geskep het nie. Moet asseblief nie jou hele lewe lang veg teen die waarheid van die Bybel nie. Ek weet baie jong mense vandag kies om nie gelowig te wees nie, want hulle hou nie van die morele waardes wat Christendom vereis nie. Ek vermoed dit sluit van my eie kinders in. Hulle sal liewer soos Anthony Flew vir die grootste deel van hulle lewens argumenteer dat daar nie 'n God is nie, of soos Francis Crick sal in iets belagliks soos panspermia glo. Moet asseblief nie dink dat jy kan wag totdat jy enig oud is om die Bybel ernstig op te neem nie, of dink dat jy gelowig sal probeer word wanneer jy rustig lewe het, of wanneer jy getrou het en nie meer wil rondslaap nie. Weet dit, Jesus Christus het vir Crick en Flew en Templeton, maar ook vir jou aan die kruis gesterf. Moet dan nie soos hulle ongered sterf, omdat jy ook te arrogant is om vandag nog te erken, dat jou maker ook jou verlosser is nie. Jesus se disippels het hom op 'n stadium gevra wat hulle moet doen om gered te word. Ons ken natuurlik sy antwoord. Hy het gesê, dit is die werk van God, dat jy glo in die een wat hy gestuur het. Wanneer ons dan glo in die een wat God gestuur het, dan glo ons natuurlik ook in alles wat hy gesê het in die woord wat hy vir ons gegee het en hierdie woord begin natuurlik by die begin. As jy dan in jou hart weet dat daar wel 'n God is, as jy dan soos Flew weet dat daar wel 'n God is, is al wat jy moet doen om gered te word, om jou van jou sondes te bekeer, om te glo in Jesus Christus en hom as jou persoonlike verlosser te aanvaar. Jy hoef nie bo menslike dinge te doen nie, jy moet net glo in Jesus Christus as jou redder. Kom ons sluit af met 'n gebed. Vader God, ons dankie vir die woord wat U vir ons gegee het. Ons dankie vir die seun wat die prys kom betaal het en aan die kruis gesterf het vir ons rebellie teen U, sodat ons weer versoen kan word met U en die ewige lewe kan erf. Here, ons dank U dat U ons so liefgehad het, dat U bereid was om U woning in heerlikheid te verlaat en 'n mens te word om dit vir ons te doen. Here, dis ons gebed dat ons deur hierdie reeks nader aan U sal kom, en dat ons U werk en die getuienis daarvoor oral in die skepping beter sal verstaan, en dat ons so ook aan U alle eer sal bewys. Amen.